Hierdie week gaan kyk ons na koringpryse en hoe dit vergelyk met vorige jaar se prysvlakke, terwyl die somerproduksie areas besig is om te begin plant. In hierdie week se AMT Graan en Oliesaad markoorsig, moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri, bespreek ons die faktore en kyk dan ook watter effek die internasionale asook plaaslike mark op graanpryse kan hê. Als in hierdie week se episode, so bly ingeskakel. Die rand het die afgelope week weer sywaarts gebly en verhandel nou teen R17.67 teenoor die Amerikaanse dollar. Ons inflasiekoers het vir die eerste keer in 3 jaar onder die 4% vlak gedaal en op 3.8% ingekom in September. Dit maak die moontlikheid vir 'n verdere sny aan rentekoerse in November baie meer waarskynlik. Daar begin egter dan bietjie spekulasie ontstaan dat Amerika dalk minder aggressief hulle rentekoerse gaan sny, wat dalk ons rentekoersaanpassings in die nuwe jaar ook kan beïnvloed. Die nuutste Brent olieprys daal dan met 4% maandag, met die nuutste prys nou op $72.87 per vat. Die olieprys bly baie volatiel weens laer vraag vanaf China en ook die geopolitiese konflik in die Midde-Ooste wat baie onsekerheid oor aanbod uit die streek veroorsaak. Maar die markte kyk ook nou na hoe OPEC aanbod gaan aanpas, as ook wat natuurlik met die Amerikaanse verkiesing gebeur wat op die 5de November hierdie jaar is. Dit kan 'n baie groot impak op wêreldmarkte meebring. Ontdek Fieldnet Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Systematic handelaar vir 'n kwotasie. Maar met dit genoem, kom ons skakel nou oor na Johan Thesen, AMT se graanekonoom, om die nuutste nuus van Safex en die graanmarkte nou met ons te deel. Baie dankie Johnny. Die witmelie spotprys het week op week gestyg na 5.825, terwyl die prys vir Julie 25 gedaal het na 3.950. Die geelmelie spotprys het egter week op week gestyg na 4.740, met die Julie 25 prys wat nou op 3.739 per ton is. Internasionaal sien ons dat Argentinië goeie reën gekry het, wat hul toegelaat het om hul mielie-aanplantings te kan voltooi. Met Brazil wat ook later eers al sojabone kon plant, is die bekommernis wel nou dat die Safrina mielie-oes ook later geplant gaan word, wat kan veroorsaak dat hulle nie al die hektare geplant kry nie, wat oor die langtermyn ondersteuning aan hierdie mark kan bied. In die plaaslike mark verwag ons dat die wit en geel mielieprys 'n opwaartse tendens kan behou, met 'n moontlike nog opwaartse potensiaal vir geelmielies, omdat hierdie prys vir die eerste keer in 21 weke deur die boonste vlak deurgebreek het. Die Julie 25 kontrakprys word egter steeds deur die plaaslike weer beïnvloed. Die oostelike en party van die noordelike gedeeltes in die somerproduksie area is al sterk besig om te plant, maar wag ons nog vir ideale plantvenster vir die westelike en sentrale gedeeltes en nog reën om in sekere gedeeltes te val voordat hulle kan begin. As daar egter nie groot probleme is nie, kan die nuwe seisoenpryse onder druk kom. Die sojaboonspotprys het week op week gestyg na 8.900, terwyl die Mei 25 prys onveranderd bly op R7.705 per ton. Die sonneblomspotprys het week op week gestyg na 10.583, met die Mei 25 prys wat op R3.950 per ton staan. Siebot sojabone is in 'n afwaartse tendens sedert laasweek Woensdag en skryf ons hierdie toe aan 'n rekord wêreldvoorraad, die FSA wat 'n baie groot oes verwag en Brazil wat hul aanplantings al begin het. Die weerstorie in Brazil skuif wel nou na die einde van November toe, aangesien dit 'n kritieke tyd vir Brazil se sojabone is. Plaaslik was die sojaboonprys onlangs in 'n meer sywaartse tendens en verwag ons dat dit so sal bly tot daar nuwe nuus na die mark toe sal kom. Sonneblomme het egter van krag tot krag gegaan en kan hierdie toegeskryf word aan droogte en oorlog in die Swartseegebied. Die EU sonneblomprys is ook nou al vir meer as 2 maande in 'n opwaartse tendens en verwag ons dat hierdie prys ook ons plaaslike prys sal optrek. Die koringspotprys daal week op week na 5.973, met die Desemberprys wat nou op R5.948 per ton is. Die Seabot koringprys is ook baie volatiel, maar is effens laer as wat dit 'n week gelede was. Internasionaal is daar baie onsekerheid as gevolg van die oorlog en die droogte in die Swartseegebied, as ook Argentinië wat al oes afgegradeer het.
Hulle het egter laasweek baie goeie reën gekry in hul groot produksieareas wat weer hul oes kan verbeter. In die plaaslike mark het die Desember 24 prys in die afgelope 10 dae 'n afwaartse tendens verhandel en skryf ons dit toe aan stroopdruk wat nou begin. Daar is nou bekommernis dat die Desember prys abnormaal laag is en nie in lyn is met vorige jare se prysvlakke nie. Ons het dus teruggegaan en gaan kyk hoe huidige pryse met vorige jare vergelyk en die gemiddelde Desember kontrakprys in Oktober, November en Desember gaan bereken vanaf 2016 tot en met 2023. Op die grafiek kan ons sien dat pryse in 2022 'n uitskieter was, meestal weens Rusland wat Oekraïne ingeval het in daardie jaar. Buiten 2022 is daar slegs 2 maande waar die Desember kontrakprys hoër was as R6.000, waar ons op hierdie stadium verhandel. Dit lyk dus of huidige prysvlakke in lyn is met die vlakke wat ons in 2021 en 2023 gesien het. Die winsgewendheid van produsente het egter baie onder druk gekom die laaste 2 jaar omdat insetkoste baie hoër was as wat dit was in 2021. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban styg laasweek na R5.343 per ton, terwyl die produsente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grondbone styg na R26.736 per ton en die katoenprys verhandel nou om R9.910 per ton. Baie dankie Johan. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor, met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Fieldnet Pivot Watch en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.